Geroep voor geboorte. Dink vir 'n oomblik oor hierdie perspektief. Jy is nie op hierdie aarde om te probeer uitwerk wie jy moet wees nie. Jy is hier om te ontdek wie God jou reeds gemaak het en bedoel het. Hierdie besef kry ek in die lees van Jeremia 1 vers 5, waar God sê: "Voordat ek jou in die moederskoot gevorm het, het ek jou geken. Voordat jy gebore is, het ek jou aan my gewy en jou as profeet vir die nasies aangestel." In 'n wêreld waar byvoorbeeld duisende jong Suid-Afrikaners of Suid-Afrikaners in die algemeen worstel met werkloosheid, onsekerheid en die vraag wat hulle met hulle lewe moet doen, sê Jeremia dat ons doel net ontdek moet word. Want God het jou reeds geken, reeds geheilig, reeds bekwaam, reeds geroep. Jou lewe begin nie eers wanneer jy 'n klomp titels agter jou naam kan skryf of jou bankrekening besonder vol is of jou prestasies oorloop nie. Dit bly net 'n gejaag na meer onvervuldheid. Jou lewe begin by God se bedoeling. Die positiewe sielkundige navorsing wys dat mense wat met 'n gevoel van roeping leef, nie net meer veerkragtig is nie, maar ook meer gefokus is, meer hoopvol is. William Diamond skryf dat 'n duidelike doel jou aandag verskuif van selftwyfel na betekenisvolle betrokkenheid by iets groter as jouself. En dis presies wat God via Jeremia vir ons wil doen en sê. Ons roeping is 'n uitnodiging om klein, gehoorsame tree te gee, soos ons beleef God vir ons kans gee deur ons passies, ons talente en geleenthede. Ons moet vertrou dat God reeds die pad voorberei het. As een deur vir jou toegaan, is dit juis 'n aanduiding dat jy nie by die regte deur was nie. Jy mors nie tyd nie, jy ontdek net jou ware roeping. Begin elke dag met die vraag: Here, wat het U alreeds vir vandag oor my lewe besluit? En dan volg jy wat vir jou betekenisvol lyk en wat vir jou natuurlike energie gee. Jy is reeds geroep. Leef vandag asof dit waar is, want dit is. Leef geïnspireerd.